Hallo span, ek is weer terug, is nog steeds in die Robinson pas. So ek sê, wees so 'n bietjie rustig, ons gaan nou 'n bietjie begin met 'n reeks rondom waar die Here Jesus sy disippels geleer het rondom die saligsprekinge. Ek gee vir ons 'n paar wenke. Gaan wees so 'n bietjie rustig. Ons span so 'n bietjie, bench so 'n bietjie af oor die week, dan kom jy lekker weer terug en praat ons oor die saligsprekinge. Oor die saligsprekinge, ek sien nou my haartjies waai, maar is maar 'n bietjie dinne haartjies waai nou die mekaar met die wind, maar moet nou nie daaroor bekommerd wees nie. Ons is nog steeds in die Robinson pas op pad tussen Mosselbaai en eindelijk van Oudtshoorn af terug Mosselbaai toe. Bietjie koue dag so op hierdie maandag, maar kom ons geniet dit saam en ons gesels so 'n bietjie oor die saligsprekinge. Pragtige teks, julle kan daarvan, ons gaan so die volgende paar weke oor gesels. Matteus hoofstuk 5 en ek lees vir julle van vers 3, hy sê daar is 'n geseënd is die wat weet hoe afhankelijk hulle van God is, die woordjie geseend. Die Here Jesus, as julle vooraf gedeelte lees, is so'n bietjie op 'n weeg, nou nie in die berg, nie net 'n bietjie hoor, en toe praat hy met sy disciples, hy het 'n baie private gesprek met sy disciples, maar nie net die 12 nie, maar kom ons sê almal wat hom gevolg het, wat wil kom leer aangaande die Here Jesus Christus, en dit het hy met hulle wil deel. Hy kry hulle by mekaar en dan gaan sit hy, soos wat het maar was, in term van leermeesters, dat het gaan sit, en dan die ander rondom hulle gestaan, en dan begin hy praat met hulle. Dan gaan hy gebruik hierdie woord geseend, geseend, om geseend te wees. Om vrede te kan lees, baie van die woorde, om to be contented met die omgeving waarin jy is, ware vrede te kan hee en te weet, nou is ek rustig, niks ontstel my nie. Kom en hy sê, as en waar is, en dink Psalm 1, praat ek van die ou vertaling van welgeluk salig, dit gaan wel met jou, jy is gelukkig en jy is salig. Ons soek na vrede. Die teenoorgestelde wat Adam beleef het, die God aan die tuin kom loop het en hy kruip weg, sê nie, maar kom doen hier het, sê maar ek is bang. Baie van die grootste ellende wat ons het, kom uit vrees uit. Maar wanneer God aan ons kom lewe, soos ons pas nou gehoor het, in die opstanding lewe binnen ons, ervaar ons 'n ontsettende vrede. Een van daardie ankers van vrede is die woordjie. Salig is hy wat weet hoe, in die vertaling sê, weet hoe afhankelijk hulle van God is, as die woord het gebruik van sagmoedig is. Wat sê, alles is vir God gegee. En daarom word die eerste gebod, namelijk dat ons God moet lief hê, hy moet die enigste God wees, niemand is buiten hom nie, sê die Here, kom fokus op my. En wanneer ons fokus op God sê, ons Heer, ons gee alles aan die oor. Ek is die knig, Romeine 6 vers, 12 vers 1 en 2. Ek behoort aan die. Daar is geen competitie tussen my en enige iemand rondom my nie. Geen gebeurtenis voor of rondom my, geen competitie daar oor nie. Want U is my fokus. U is die belangrikste vir my. Ek luister wat U vir my sê. En wanneer ons fokus op die Heer is, en die woord wat U gebruik word is, verklaar en verstaan hoe afhankelijk hulle van God is, dan sê ek, Here, ek het niks meer om te sê, ek is iets nie.
dan lyk dit asof ons dan bruikbaar word in hierdie wêreld, dat ons mekaar kan bedien, en dan vul vrede jou hart. Ek is in geen kompetisie met enige iemand nie, daar is niks buiten God wat ek soek nie, dan ervaar jy daardie woord van, ek is 'n sagmoedige mens, ek is afhanklik van God. En vriende, wanneer ons besef hoe ontsettend afhanklik ons van God is, het ek niks anders nodig in my lewe nie. Daar is niks kostbaarder om totaal aan God oorgegee te wees nie. Dit is 'n wonderlike ervaring, en dan vol saligheid, vul in my hart. Die woord is die saligheid, en geseend is ons ook in daardie verband. Nou kom ons bid net saam, en ons verheerlik die Here ook daar. Kom ons bid net saam. Here, ook aan hierdie baie spesiale gedagte dat ons aan U behoort. Here, baie dankie dat ons voor die aangesig rustig kan word en voel dat U vrede ons vul. Here, ons wil U aanbid in hierdie wonderlike belofte van geseend wees, salig wees, wanneer ons saam bely, Here, ons is so bewus van ons afhanklikheid voor U en aan U. Ons het U nodig vir alles wat ons moet doen, in al ons verhoudings, wanneer ons praat met mekaar en lewe voor mekaar, het ons U ontsettend nodig. Daarom vra ek, Here, kom neem die angs en die benoudheid uit ons hart uit weg, want ons kyk na die dinge rondom ons. Dus dat ek wel so hopeloos voel, kom ons en sê, U is ons enigste God. U is die Here wie ons dien. U is die ene wie, in wie se hand die ons lewe is. En daar, dit bring vir ons rustigheid in ons harte. Ons eer U daarvoor. So bid ek vir elke Here dat hulle U vrede ook in hierdie aand op hierdie wyse sal ervaar. Welgeluk salig, sê U, is wanneer ons weet hoe afhanklik ons van U is. Amen. Die Here seën vir U, mag U sy vrede ervaar. Ons gaan 'n bietjie verder oor hierdie gedagte van welgeluk salig. Mag die vrede van die Here ons hart ook vul in hierdie aand. Dit begin nou so 'n bietjie reën hierso. So nou moet ek gou in die gym nie klim. Sien julle volgende week en onthou, wees lief vir die Here want hy is lief vir jou. Totsiens. I am with you in the darkness. I will be your light. Every word sent down from heaven has the power of Christ. When you feel like you're darkness, I will be